Schriffers, vermoorde kinders, ons diens van vermoorde, is jou al vir kinders. En ek wil jou voor ons verder gaan net een paar lekker liedjies sing vir die Here, tot lof van die Here. Ons vra dat die kinders sal staan, en dan sing ons eers, Psalm 540. Ons sing sommer van almal wat die stroof is. Ons sing eers, Psalm 540. Ons God die Vader wat nooit skaap, wat altyd oor ons waak. Vir mossie sorg hy dag na dag, vir lelies en vlei. Vir ons het hy sy seun gestuur, hoe lief het hy vir my. Psalm 540, ons kinders kan staan.
Here ons God, dankie dat ons vanmôre spesiaal ons kinders uit harte kom sing. U kom loof en eer. Want ja, Here, U het alles gemaak. U het alles wat goed is geskep. Ook vir ons, ja Here, U het ons gemaak. En ons dankie daarvoor. Ons dankie Here vir al die diere, vir al die voëls, vir alles wat leef. Want Here, dit is so pragtig. En ons kan dit elke dag geniet. Ons kan dit elke dag sien en ervaar. En die mooi klanke hoor in die lig. Ja Here, U is groot. En U is almagtig. Ja, ons sê hiermee dat U alles regeer. Die lewende God. Ja, die God wat ook in ons lewens inkom. En vir ons seën gee, Here, wanneer U wil, maar ook toelaat dat ons soms swaar kry. Gee, Here, dat ons wat dit dalk nooit sal verstaan, sal besef. U is in beheer. Ons vra dat U met elkeen van ons gaan vandag. Met elke kinderhart. U weet wat daar binne ingaan. Gee vir elke kind, Here, en vir elkeen van ons wat 'n kind van U is, geloof. Geloof in Jesus Christus ons Here. Hy wat gekom het om ons kom red het van die ewige dood. Hy wat vir ons lewe en hoop gebring het. Hy wat ons deur sy Gees die krag gee om elke dag in hoop en in geloof te kan lewe. As dit goed gaan, Here, en wanneer ons so maklik kan vergeet dat dit U is wat vir ons gee. Ja, kom ons vandag en ons sê, Here, ons sal dit nie vergeet nie. En wanneer dit met ons sleg gaan, Here, in ons lewe, ook dan kom ons en ons sê, U het ons lief. En U laat dit oor ons kom, om van ons beter mense te maak. Gee, Here, dat hierdie waarheid ook vandag uit U woord na ons toe sal kom. En ons, dat ons het ons eie sal maak. En daarmee sal kan gaan leef. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.